Ja, okay, so ek is nou hier saam met Rieke Snel vandag hier by Windhoek, by die hart van Windhoek. Dis 'n awesome fees. Weet of julle al sy nuwe album gehoor het, die Sak en Pak. Dis awesome, ek het al die eerste keer gehoor nou die dag op die plaas, ons het om 'n vuurtjie gesit, perfekte plek om te luister. Daar is songs wat vir my baie awesome, wat se songs is vir jou die awesome songs en hoekom? Ek hou maar van die modern tipe songs soos Sak en Pak en 'n bietjie tyd en Madeleine en daai is my, dis maar 'n sound wat ek al lank al het, soos wat jy jou album se sound ook maar gejaag het en ek hierdie uit het, ja, dis maar waarvan ek hou. Jy speel iets soos 94,000 instrumente self. Hoe wat het jy alles omtrent op jou eie album gespeel? Ek het so 6 instrumente op die album gespeel. Elektriese gitaar, bassgitaar, akoestiese gitaar, pedal steel banjo, mandolin en concertina en dan het ek al die babies, al die backing vocals het ek al self op die album. Ja. Is awesome. Daar is nie elke ou wat kan sê hy het sy hele album basies self opgeneem. Die instrumente alles. En jy kan drums ook speel, ek weet dit vir 'n feit. Yeah, bro, respect.